So, hallo almal, welkom hier so by Farm Space. Ek is vandag hier so in die hier so tussen Viljoenskroon en Vredefort, so op die koepel by 'n pragtplaas wat in die mark is. Julle moet eintlik die ding sien. Julle sal sien die bo is 'n toer wat julle kan klik. Julle moet dit asseblief doen julleself die guns. Ek praat bietjie met hom Piet Erasmus, wat baie jare hier boer, wat nou verkoop. Ek hoor bietjie net by hom wat was sy praktyke, wat was sy gevoel en bietjie die geskiedenis van die plaas. So ja, luister saam. Van Piet Erasmus, hoe gaan met oom? Dit gaan goed, dankie, die genade is groot. Ja, as my so rondom ons kyk hier so en mooi groen dit is, daar is min dinge wat so mooi is, nie? Inderdaad, dit is een prachtige reenjaar. Hoor die oom, op die plaas wat ons nou het, wat is die plaas se naam en hoe lang boer oom al hier? Weet jy, ek is hier gebore, of nie, sal ek sê, vir die bevalling is ons koppies toe, maar van 1941 af. Oom ken hom oom se lewe lank. Ja. Die plaas se naam is Elandslaagte en aangrensend is De Vaal. Baie geskiedkundige plaas in die opsig dat dit was waar Toosjes, die digter, sy laaste 3,5 jaar deurgebring het. Sy laaste gedig is hier gedig, naamlik Swartberg, wat eintlik 'n aanduiding was van hoe hy sy agteruitgang beleef het. Dit was in die oorkant van die rivier 'n rand wat afgebrand het, wat hy versinnebeeld het. Ja, dit is baie interessant ook. Oom sê nou so van die geskiedkundige, ons het hier so agter Haselkamies die muur sien, was 'n ou goudmyn gewees. Ja, die ou Great Western goudmyn. Dit was Duitse kapitaal, en hy is seker vir plus minus 10 jaar bedryf. Maar omdat die meteoriet wat hy geval het, 'n verstoring gemaak het, is alle goudribbe wat by die Witwatersrand horisontaal lê op verskillende dieptes, is hier op 'n skuinste van plus minus 45 grade en is 'n skag ontginning, eintlik baie moeilik. Dit wat hulle hier ontgin het, is baie primitief gewees. Eindelijk is hier, so mens kon noem in Afrikaans, roof mynbou toegepas. Want hulle het letterlik 'n lonende goudrif gevolg tot bo op die oppervlakte. En dit dikwels net so gelaat. Die vloer en dak van so 'n goudrif was in baie gevalle maar minder as 'n meter en dis heel gevaarlik gewees. Ja, maar as oom nou sê net so laat, die plekkie wat mens nou kan sien, hier is die goudmyn, dis minder as 2 hektaar. Ja, nee, dis klein. Dit wat hier ontgin is, die kilogramme, is maar hier rondom 100 kilogram goud en dit was 'n 19,000 kilogram erts. Dis wat die groot myne in 'n voormiddag doen. Okay. Ja. Maar nog steeds, goudmyn is hier, hier is 'n goudmyn. Ja. Okay, oom het nou gepraat van, dis Elandslaagte en? De Vaal. Nou, hoe boer oom die twee saam? Wel, die feit dat dit aangrensend is, is dit baie gerieflik. Maar die ene het nie die ander een. En gesamentlik is daar 'n prachtige hoeveelheid waterregte. Van wat praat ons? Hoeveel hektare plus minus oom? In terme van mielieverbouing, so mens kon sê 125 hektaar. Okay. Wat nie op die oomblik ontgin word nie, ons verhuur met 'n deel saaiery die water. Die regte sal nou aan die einde van die maand, 31 Desember, val dit weer terug. Maidiglik is dit verhuur. En is ook nie ontwikkel nie daar, soos nie? Nee, sou dit ontwikkel gewees het, kan een mens met reg sê, dat so in terme van die nuutste technologie, sou dit eintlik kon gesê word, dis verouderd. Want die technologie verbeter elke dag. Okay. Hoor die oom, in terme van, ons sê nou water, ons is langs die Vaalrivier, nee? Ja. Hoeveel rivierfront het oom hier so? Plus minus 4 kilometer.
met verskillende variasies, diepwater, strome, goeie, fantastische geelvishengel gebied. Alom bekend daarvoor, een stukkie potentiële toerisme ontwikkeling wat vir die regte jockey wag. Ja, en hier is paradijs, nee, as in daai opsig, dis regtig uitsonderlik mooi. Ja, ja. Kom, ons is nou hier so by die hoofhuis waar oom sê wat Toosie is gebly het, nee. Nee, Toosie se seun het hier gebly in daai huis. Het Toosie is gebly. Okay, so okay, net om nou te sê, hier's twee huise op Elandslaagte. Ja. En dan's daar op De Vaal. Is daar so ook 'n mooi woonhuis. Ja, met buitegeboue en. So hier is soos drie opstalle wat jy kan intrek en bly. Ja. Okay. En dan die vier rondavels. Okay, vier rondavels. Vertel gou die storie van die rondavels so. Ek is die tweede oudste van 10 kinders. En soos wat elke paartjie getroud geraak het pa Tom 'n rondavel gebou. En op 'n stadium, ons is twee broers en dan is dit vyf susters en dan is dit weer twee broers en dan begin dit weer met 'n suster. Het hy uitpas uit geraak, hy kon nie byhou nie. So gevolglik, daar is net vier rondavels. Okay. Nee, dit is baie interessant. Een is toegereis met 'n badkamer en toilet en dinge en warm water, ja. Nee, great. Hoor hoe om en dan ook wat nou baie uniek is, hierso is die skuur. Hierso is 'n verskriklike groot skuur hierso. Ja, daar is saadmilie vir verwerking in die plaas gewin. Die omgewing leen hom baie goed vir saadmilie verbouing, omdat jy goeie isolasie het. Daar is nie massa mielielande naby nie. So die lug is redelik suiwer van allerhande mieliestuifmeel. Ok, en dis wat hulle toe daai tyd gedoen het hierso? Ja, en wat nou nog in die omgewing gedoen word. Dit is eintlik hoogs lonend om dit veral onder besproeiing te doen. Ok oom, hierso is by die huis, is hierso nou Eskom lyne en dan nou verder af by die pompstasie, wat nie meer die pompstasie is nie meer in gebruik nie. Ja. Maar daarso is ook 'n Eskom punt. Daar is 'n Eskom punt, maar soos wat ek sê, hy is dood. Ja. En in die valse kant, net ander kant die randreeks, is ook 'n kraglyn. Ook 'n dooie punt. Ok, en die bergreeks is dan nou basies daai berg daar. Ja. En net achter hom lê De Vaal, die grens lê ons min of meer op die koppie. Nee, op aan die voet van die koppie. Aan die voet van hier aan dis kant. Ja, aan dis. Okay. Ja, so maar hoor hierso oom, nou is dit 'n ander ding. Ons sit hierso met seker een van die mooiste tuine in die omgewing en naby die rivier. Bly oom nie in paradys nie. Ons bly. As dit nie was van my ouderdom wat vir my dikteer dat ek nou weer moet oorgee vir 'n jonge jokkie nie. So mens nie eens gedink het om weg te gaan nie. Maar my vrou, ek sê dit, vir etlike jare al werk sy sonder bediende en ek dink die kinders kan met reg kritiseer dat sy haar gedaan werk. Ja nee, ek kan glo, want dit is ongelooflike groot mooi huis wat oom hulle het, baie mooi tuin, dit is lieflik, hier waar ons nou hier sit, na die reën hoor mens die rivier, nee, dit is een heerlijke plek. Ok, oom, maar baie dankie vir oom se tyd, en sterkte vorentoe. Dankie, dit was goed om julle te leer ken, en sterkte ook vir julle bemarking. Dankie oom, ek waardeer. Asse julle, lekker om met oom Piet bietjie te gesels, lekker om te ontmoet, baie interessante goed wat hier op die plaas is. Soos ek gesê het, klik op die toer hierbo. Daarso is al die besonderhede is van die plaas is daarop. Julle kan kyk hoe lyk die grond. Ook sal julle sien Des Reed se nommer is hierbo van GWK. Hy is die agent. Gee hom asseblief 'n lykie. Julle sal julle self dit die moontlikhede op die plaas is eintlik baie. Hierso is obviously die plus minus 120 hektaar wat jy kan besproei onontwikkeld. Hierso is baie mooi bosveld wat jy 'n kamp kan maak vir wild. Hierso is 4 km rivierfront. Dis plekke wat jy baie naby die rivier kan bou bo die vloedlyn. Endless. Geef vir Des 'n lykie en kom kyk hoe lyk die plek. Miskien is jy gelukkig genoeg om vir hom Piet te ontmoet. Baie lekker om met hom te gesels. Groete.